dankie dat julle inskakel en luister na mense se getuienisse op Bybeltyd. Vandag het ons 'n spesiale gas saam met ons. Hallo daar. Hallo Zelda, hoe gaan dit? Goed, dankie met jou. Goed, dankie. My naam is Ursula. Ek woon nou in Auckland in Nieu-Seeland. So heeltemal op die buitekant van Auckland, so ons woon op 'n plaas. Ek kom oorspronkelijk van Suid-Afrika, waar ek in Gersfontein groot geword het en later in Pretoria Noord my kinders gehad het. En ons is nou so 5 jaar hier. Hoe is dit daar in Nieu-Seeland vir julle? Dit was vir my man heerlik van die begin af. En vir my was dit 'n groot aanpassing. Dit was vir my baie moeilik, ja. Hoeveel Suid-Afrikaners bly daar in Nieu-Seeland? Ongelooflik baie. Ongelooflik baie. Jy moet nie dink jy kan in Afrikaans kinder en niemand gaan jou verstaan nie, nee. Ek het al gehoor die Suid-Afrikaners is baie lief vir Nieu-Seeland en ek het al gehoor dat Nieu-Seeland is 'n pragtige plek. Nou, dit is wonderlik om vandag met jou te kan gesels, Ursula. Baie dankie dat jy jou tyd gevat het en dat jy met ons jou getuienis wil deel vandag. Ek wil vir ietsie vra, 'n vraag wat ek vir almal vra is, wat sal jy graag vir iemand wil beteken of vir iemand wil doen? Wat is daar in die lewe wat vir jou nodig is om vir ander te gee? Ek is ongelooflik passievol oor God se verhouding met vrouens en hoe hy ons sien en ons het 'n baie klein marriage ministry hier so in Nieu-Seeland, so huwelike is vir ons verskriklik belangrik en ek dink die grootste ding wat ek vir vrouens wil hê is dat hulle verstaan dat God verstaan dat dit vir ons moeilik is partykeer en dat ons nie alleen is nie, al voel ons hoe alleen. Ja. Het julle soos 'n diens daar wat julle bied vir vrouens en spesifiek waarna jy verwys het nou? Soos 'n huweliks, berading of? Ja, so ons het, maar dit is 'n baie klein en God het ons hiernatoe gestuur om 'n kerk te begin en in die begin was dit vir my baie swaar want dit wou half nie werk nie. En ek moes later leer, dit was omdat hy heeltemal iets anders wou doen. En dit lyk glad nie soos 'n gewone kerk, sal ek maar sê, met iemand wat daar voor staan en dit is baie meer soos mense wat by mekaar kom en oor God praat en oor sy woord met saam eet en saam praat en saam worstel en met debatteer en ja, bietjie meer soos die kerk van ouds, sal ek sê. Ja. So dit is vir ons ook 'n nuwe ervaring gewees. Dit klink wonderlik. So, ja, dit is amper so 'n gebedsgroep, wat julle, klink my, wat julle daar by mekaar. Ja. En ons het ook een huiskerk. Ja. Ja, ons het ook, soos 'n paar jaar terug waar ek woon, het dit ook maar so gegaan, terug in 2004, sal ek sê, 2005, het ons ook so 'n klein groepie gehad, wat by mekaar gekom het in 'n saal, en so die kerk ook opgebou vir my, jy weet? Ja, ja. En al die rest van die Suid-Afrikaners wat woon hier in die Midde-Ooste. So dit is vir my wonderlik om te hoor dat julle eintlik dit begin het. Dit is fantasties. Kan jy my net 'n klein bietjie meer daarvan vertel? Wanneer het julle begin? So die eerste 3 jaar is vir my verskriklik swaar. Want ek het gevoel het gekom hier vir 'n spesifieke rede, maar obviously ek het natuurlik my idees gehad van hoe kerk werk, want dit is hoe mense altyd kerk doen, en die Here het net vir ons bly sê, nee, nie dit nie, nie dit nie, en dit was my baie swaar, want ek moes heeltemal anders begin dink oor kerk, en wat God wil hê ons hier moet doen, want die mense hier is ook heeltemal anders, en ons moes leer om eers die kultuur te leer ken, hoe werk hier die mense, hoe dink hier die mense, en verhoudings begin bou, en voordat ons nog eers kon dink aan, kom ons begin 'n kerk. En ek was so haastig om die wil van die Here te doen, weet, en te doen waarvoor ons gekom het,
En die Here se wil was meer van, wag net 'n bietjie. En hy blyf my sê, wag 'n bietjie. Later denk ek, dis al 2 jaar, ons wag nog steeds. So, ja, geduld, ons moet baie geduld leer en wag op die Here leer. En dus, en eers toe ek besef, maar dit is, die Here wil heeltemal iets anders hier doen, want die manier hoe kerk werk, sal ek maar sê in Suid-Afrika, werk nie vir die mense nie. Want hulle kom net uit so 'n verskriklike ander type agtergrond en type huishoudings en dit, hulle vind geen aanklank daarby nie. So ja, dit was nogal 'n leerskool. Ek is baie bly vir julle pad dat julle so byeenkoms het en dat julle die kerk so begin het. Dit is baie nodig vir almal na buitenkant vir Suid-Afrikaners reg oor die wêreld. Om wel aan te sluit, als dit net by klein groepies. Ja. Om net te vergeet nie, om jy weet vast te hou aan die woord van die Here en is dit elke dag nodig. Dis ek kom, ek het besluit daardie jare, ek gaan so my Bybelstudie wat ek doen in die oggend, gaan ek sommer op podcast sit, op 'n toep, sodat vir ingeval daar een persoon is daar buitekant wat saam met my wil luister. Iemand wat die Bybel saam met hulle gevat het, jy weet, of wat yeah. Dit die verlore voel. So, dit is baie nodig dat die mens uitreik. Ek wil gou vir jou vra, daar is getuienis wat jy wil doen, hoe jy, daar is eigenlijk een hele paar goedjies waar jy getuienis wil doen. So ek gaan dit nou nie noem nie, ek gaan dit oorlaat aan jou. Ja. Jy het klaar jou lysie ook daar by mekaar, soos ons gesê het voor, die Here is so goed vir mens, en daar is soveel wat jy kan noem, maar ja. Jy het nou gebid en jy het die Here gevra om jou te wys waaroor jy vandag kan getuig. So ek laat dit nou oor aan jou. Dankie Zelda. Ja, dit was vir my, toe ek die lysie moes maak van waaroor kan ek getuig, was dit so 'n lang lysie, dat dit was my regtig moeilik om te kies, wat deel ek, wat sê ek, en ek het net gevoel, die Here weet wie gaan hierdie goed sien, die Here weet wie, ek het geen idee wie gaan dit sien nie, ek weet nie wie gaan my audience is nie, dus ek het regtig gaan vra vir die Here om vir my te kom sê, wat kies ek van hierdie lys, wie gaan dit sien, wie het nodig om wat te hoor, en dit was toe heeltemal iets anders as wat ek gedink het, natuurlik. En ek het net gevoel dat die Here vir my sê, ek moet bietjie praat oor die kere wat ek absoluut my oor toegedruk het en iets gedoen het, plein omdat hy vir my gesê het ek moet. En dit was goeders wat, dit gaan alle rede verby. As jy logies daaroor sou dink, sou jy sê, jy moet dit nie doen nie. En ek het gevoel die Here sê vir ons, ons vrouens veral, dat dit is tyd om op te staan. Dit is nou die tyd. Dit is tyd om te rise up, soos hulle in Engels sê. Dit is tyd om, nou het ek 'n Afrikaanse woord vir die gesoek bold te wees, maar ek kon net nie 'n Afrikaanse woord vind wat dit so goed uitdruk om te sê, dit is tyd dat ons sonder vrees begin opstaan en vir die Here leef en sonder vrees en sonder 'n reserve daarvoor. En toe maak ek die lysie van die kere wat ek daai goed moes doen en ek wil dit graag deel. So die eerste ding wat ek ooit moes doen was, ek moes my werk los. Ek was swanger met my eerste kind, ek was onderwyseres, baie lief vir my werk, dit was regtig ongelooflik lief vir my werk. En ek was 8 maande swanger, toe die Here vir my sê, jy moet jou werk los en jy moet by die huis bly maar wees. Dit was vir my baie, ek wou nie dit doen nie. Ek wou werk, want ek het gevoel, ek is die juffrou, ek beteken baie vir baie ander kinders, ja. Weet ek het, en ek het baie, want ek het baie arm skool gewerk met kinders wat agtergeblewene is en so, want dit was my passie. En ek het gevoel, maar ek kan vir baie kinders iets beteken. En hier het net my gesê, nee. En ek het nie geweet, hoe gaan ons met een salaris regkom nie, want ek het eintlik op daai stadium meer as my man verdien. En nou kry ons 'n baba en die Here sê vir my, nee, moet jy werk los en jy moet by die huis bly. En al die stigma wat van dit kom, ne, van, o, gaan jy nou net by die huis sit en jou man moet nou sorg vir alles. Ja, daar is baie, so dit het,
dit is, dit is, sorry om jou daar so onderbreek, maar dit is, baie vrouwens worstel daarmee. Soos, ek moet nou kinders oppas. Ek moet nou my kinders groot maak. En ek moet alles achter te skuif, basis. Ek moet my, soos jy sê, werk los. So, wat gebeur van my sociale lewe? Ook. En ja. Baie vrouwens worstel daarmee en ek wil net ook vir al die vrouwens daarby te sê wat deur hierdie situasies gegaan het, dat jylle is nie alleen nie. Jy is nie alleen daar in die daar is soveel vrouwens wat deur dit gaan. En ongelukkig voel ons, ons moet bydra. Baie van ons voel bydra by die huise inkomste. Maar, definitief. Wat gaan van jou kinders word reg as jy net sê nee, ek gaan, ek gaan nog steeds gaan waar toe, wel baie mense, en gelukkig vir hulle, hulle kan het bekostig ook om dan hulp te hê. En, ja. Maar as jy nie jou hulp, as jy nie jou kinders wil oorgee in ander mense se hande nie, en die Here sê vir jou, soos wat hy vir jou gesê, ja. Is daar nie een ander uitweg nie, dan moet jy dit doen. So ja, ek wil ook net gesê, ek ken baie vrouwens wat ook in die situasie is en dit kan nogal baie emotioneel inwerk. Op, ja, dit was nie een makkelijke besluit nie, nee. Ja, excuse, jy kan aangaan. Nee, eerst. En ja, so, dit was die eerste, dit was een van die goed en die ander ene was, my tweede kind was gediagnotiseer met spina bifida. Nog toe hy binnen in my was, toe ek nog swanger was met hom, en hulle het sterk aanbeveel dat ek abortie kry, en hulle wou nog, hulle het klomp toetse gedoen, en toe tot op een punt, en toe ons net skielik besluit, of tere sê toe vir ons, dis klaar, nee, nie meer nie. Ons was toevallig toe, het ek ook met Henry Wright sy kursus gedoen, en dit het my lewe verander, die man se siening oor hierdie goed was, dit het absoluut my lewe verander, maar in geval, dus ek het dit gelukkig gehad, bietjie as a backie, sal ek maar sê. Maar ek het die Here sê vir ons, niks meer toetsen nie, niks meer nie, en ons moet dit net vertrou. Dus, ons het dit toe gedoen, niks meer toetsen laat doen nie, niks meer, absoluut net blindelings vertrou, en as mense het so op een rijkie sit, dan klink het makkelijk, maar as jy daarin sit, dan denk jy, oeh, moet ek nie liever dat hulle weer check nie, moet ek nie liever dat hulle weer sonar doen nie, moet ek nie weet, en my kind is totaal en al gezond gebore. Wonder. Ja, dis, dit was rarig, die Here het hom binnen in my gezond gemaakt. Want die ekstraling goed het hulle voor die tyd, of nie ekstraling, goed het hulle voor die tyd gedoen, kan jy duidelik sien. Dit was nie een kwestie van het, dit miskien of nie, dit was baie duidelik. En ek het Tannie, wat die dochterkie gehad het, wat daarmee gebore is, en sy het net 3 dae geleef. Dus dit was vir my een baie groot realiteit, dat ek geweet het, dat my kind gaan dalk net 1 of 2 dae leef. En toe hy normaal gebore is, dit was, ja, so ek, dit was die tweede ding, die derde ding was, dat ek met my man moest trou. So, my man was baie verlief op my, hy was baie seker, ek was glad nie. Ek was glad nie oortuig van hierdie man nie. En die Here het net vir my gesê, dit is jou man, jy moet met hom trou. En so dit was ook een van die goed wat ek my oë net toegedruk het en net gedoen het, want die Here het gesê ek moet. En dit was glad nie rationeel nie. Rationeel sal jy sê, maar hoor jy so, as jy dit nie voel nie, en as jy nie seker is nie, moet jy dit nie doen nie, en, want dit is een levenslange commitment, vir my en vir hom, ons, daar is nie vir ons een tweede keuse nie, so as ons hierdie gaan doen, gaan ons doen. So dit was bang, en ek was bang, en die eerste 2 jaar, want my man was ook glad nie gelovig nie. So dit was my groot ding, want ek het nog altyd gesê, maar hy glo nie eers nie, en ek en daar die Here nog my gesê, die man glo, hy weet het net nog nie. So ek,
En daarmee sê ek nie, want die Bybel sê baie duidelik, ons moet nie met mense trou wat nie gelowig is nie. Nou, dus ek sê nou nie, allemaal moet nou skielik gaan trou met mense wat nie glo nie. Ek sê nie, dit was iets wat die Here vir my gesê het om te doen, wat daar geen rede voor was nie. En ek het geen bewyse gehad van dit het gaan goed uitwerk nie. So, daar is nog twee goed. Maar die Here het deur jou gewerk om hom te help. Ek en sy ma het gebed, hoor. En die eerste 5 jaar van ons huwelik was baie swaar. Dit was glad nie maklik nie. En dit is hoekom ons nou ook die huweliks ministry het. Want ons het baie harde klippe gekou die eerste 5 jaar. En tot die Here om gesuiver het. En as julle ooit eendag sy testimonie daaroor kan hoor, dit is ongelooflik. Maar ja, dus die eerste 5 jaar was toe baie swaar. Ek het baie daar vir die Here gesê, iets meer gesê, ek moet met hom trou, nou wat nou? Want dit was nie maklik nie. Maar na 5 jaar, toe hy eers sy hart vir die Here gee, en toe kon ek toesien ek hoekom. Want dit is daar maar een man daai, hoor. So ja, dit was baie blij. Ek is baie blij die besluit gemaak, want ek kan sien die vreugde op die einde van die dag. Soos jy sê, die eerste 5 jaar was vir jou moeilik, maar dan kry jy al die vrugte na die tyd, en jou man ook. So ek sal graag sy getuienis wil hoor. Ek sal graag het wil deel. Ja, nee. Ander. Ja. So gaan omvraag. Wat is jou volgende getuienis? Okay, en dan die ander een was, so jy moet ook onthou dat hierdie, toe ek my werk misloos en my kind die spin op bevierig gehad het, was als in die tyd wat my man nog nie syd was nie, ek nog nie geglo nie. So die volgende een was dat ek my kinders na by mekaar moes kry. Soos na by mekaar. En dit was een ding, die familie en allemaal was heel tyd kwaad vir my. Want my eerste kind is gebore en my tweede kind is 1 jaar en 4 maande later gebore en my derde kind 1 jaar en 8 maande later. En met elke kind was het soos, as jy alweer swanger, hoe kan jy dit nou alweer doen? Jy het nog nie eers die... En ek het net gesê, wanneer het so gesê, maar mense like het nie, ek die antwoord gee nie. Maar dit was erg, hy het vir my gesê, ons moet ons kinders nou by mekaar kry, en dit was swaar, en my man het ook nog nie geglo nie, dus hy wil ook eindelijk nie meer as 2 kinders hê nie, want dan moet jy nog alles self doen, he. As jy nie glo nie, is daar nie iemand op wie jy kan vertrou nie, dus hy kon dit nie sien hoe gaan ons, want ek het nou nog my werk ook gelos, ne. So waar gaan ons geld kry vir al hierdie kinders, en hulle kom so nou by mekaar, en, maar ok, ja, dus ek het seriously my oor toegedruk en het net gedoen. En dan die 5de en laaste ene was om Nieu-Seeland toe te trek om 'n kerkie te begin. Ek wou dit glad nie doen nie. Dit het regtig die Here 'n jaar gevat om met my hart te werk voor ek gesê het okay, ja. En dit was vir my baie swaar, want my pa is oorlede. Dis ek moes my ma en my sussie alleen daar los. En ek kan onthou dit nie verder gesê, ek kan nie dit aan my ma doen nie. Ek kan haar nie daar los nie. En dit het regtig 'n jaar gevat, wat die Here vir my bly sê het, ek het haar. Jy moet gaan. En ek lief Suid-Afrika. Kyk, ek, baie mense praat baie sleg van Suid-Afrika, maar ons het 'n goeie lewe daar gehad. Ons was nooit so vreeslik bang, soos allemaal altyd van praat nie. Natuurlijk is daar op meer gevaar, maar dit was net, was nie so vir ons so, ek wou nie eintlik daar weggaan nie, dis toe kom ons ook toe. Ek denk ook hoe meeste mense daar ook trek uit Suid-Afrika is, daar kan daar iets gebeur, jy weet, met hulle familie of vriende, en hulle het net gevoel, that's it, we need to go. Verseker so, baie mense het baie trauma daarvan. Ja, baie trauma, ja nee, verseker. En ek dink baie Suid-Afrikaners, ons ook, ons mis Suid-Afrika. Dit is een wonderlike plek. Soos wat ek vir jou gesê het, ek mis die mooi skoon natuur, wat ons daai, die vars lucht wat jy kan inasem. En behalwe nou, as jy nou van die stad afkom, nee, ek meen, daar is niks vars lig omtrent daar nie, maar
Jy weet, as jy nou uitgaan en jy wil naweek iewers te gaan hê, jy gaan na die Vrystaatse kant toe of jy weet daar by Clarence. O, ek kan onthou Clarence was so beautiful. En die Kaap natuurlik almal gaan altyd na daai kant toe in KwaZulu-Natal en Nelspruitse kant, maar ek dink mense moet ook as jy voel ook die Here sê vir jou, jy weet maak 'n skuif. Dan doen jy dit ook. So dit kan of wees dat daar iets dalk gebeur het of die Here het vir jou gesê, dis tyd vir jou om aan te beweeg. Maar ja, nee, dit is moeilik en ek kan glo dit was moeilik vir jou om jou ma en jou sussie te los, soos wat dit vir baie mense is om hulle ouers en vriende ook te los en sissies en boeties. So jy wou nog gesê, excuse. Nee, is reg, ja. Dis as mense dit so op 'n rykie sê, dan klink dit, o, okay, maar dit was regtig 'n moeilike goed, en dit het baie trane gevat, en baie hartseer, en daar was baie donker daal, en ek dink, my grootste deel van my testimonie, wat ek wil sê, is, dat, mens voel altyd, as jy die donker goeders gaan, jy is in God se wil, jy doen wat hy wil hê, maar toch is dit baie keer regtig swaar. Dit beteken nie dat as jy in God se wil is, dat dit altyd so maklik is nie. En ek kry so of die vrouens voel skuldig. Hulle voel skuldig dat hulle unhappy is. Hulle voel skuldig want dit is swaar. En hulle dink maar ek moet mos nou gelukkig wees en ek moet mos nou, want ek doen mos nou wat die Here van my vra. En dit is regtig net nie so nie. Jy kan totaal al in die Here se wil wees. Veral het regtig voel die Here wil sê vir ons vrouens wat gesê het, wat hulle hande opgesteek het gesê het, ja, die Here vra wie kan ek stuur, wie sal gaan, en vir ons wat ons hande opgesteek het gesê het, ja, ek sal, dis amazing, maar dit beteken nie dat dit maklik gaan wees nie, en as dit dan moeilik raak, en as ons begin huil, en dit is, ek gaan vir eerlijk was jy die eerste 3 jaar in Nieu-Seeland waar ek net huis toe gaan, dit was my aaklig hier, ek het niks daarvan gehou nie, ek het nie van die mense gehou nie, ek het nie van die land gehou nie, ek kon nie verstaan, ek om allemaal sê, dit is so mooi nie, want dit is nie vir my nie, ek was verskriklik ongelukkig, en ek het so skuldig daaroor gevoel, en jy kan ook van iemand by die huis vertel, dat jy ongelukkig is nie, want hy sê net vir jou, ja, maar jy het moes kies, jy wou moes gaan, ja, ja, dus, dit in, en ek het so alleen gevoel, want ek het gevoel, want jy kon ook nie vir ander mense hier sê, jy is ongelukkig nie, en as hulle vir jou, maar wat weer dan teruggaan, is aaklig daar, want partij mense het rare gehad in hulle hart vir Suid-Afrika, en rightly so, vir partij mense het al baie slegte goed daar gebeur, maar dit is nie vir allemaal so nie, en ek wil rare net vir mense sê, dat dit is okay, dit is okay as jy hartseer is, dit is okay as jy, dit vir jou swaar is, om die Here se wil te doen, dit is okay as dit, dit is nie dat ons spyt is nie, dit is nie dat ons dit nie wil doen nie, maar dit maak het nie makliker nie, en ek wil net so graag vir mense sê, jy is nie alleen nie, jy voel alleen, want, ja, jy sit in 'n vreemde land, daar is niemand wat jou rarig verstaan nie, want hulle ken nie jou familie uit wie jy kom nie, hulle verstaan nie jou agtergrond nie, en jy voel net so of jy nie heeltemal alles van jou kan share met iemand anders nie, want hulle verstaan dit nie heeltemal nie, en mens voel so alleen, en ek wil net so of, vir die mense sê, ek weet, maar jy is nie alleen nie, daar is duisende vrouens wat daar deurgaan, en daar is een rede hoekom ons hier deurgaan, dis asof die Here, ek het toe ek hier oor gebid, het net so'n prentjie gekry, dat die Here vir my sê, ek maak julle skoon, en ek het julle nodig om julle af te sonder, om julle alleen te kry, dat jy op jou rouste raak, om al hierdie ander goeders af te haal, al hierdie ander goed wat jy bygesit het, wat jy dink is nodig, wat jy dink ek wil hê, wat jy dink hoe ek dink, wegstroop van ons af, en dis seer, en dis nie maklik nie, en daarom hou hy ons hof bietjie, want nou, na ek dier al hierdie goed is, skielik daag daar mense in my lewe op, wat ook jy dier gegaan het, en denk ek, waar was jy 2 jaar terug, toe ek jy dier gegaan het, dus ek wil net vir vrouwens sê, wat nou jy dier gaan, dat ja, dit voel so alleen, maar jy, die Here is onder jou af vir 'n rede, en dit is alleen, maar dit beteken nie, jy het gefaal nie, dit beteken nie, jy is nie in sy wil nie, dit beteken nie, hy het van jou vergeet nie, en dit kan so voel, verseker kan dit so voel, en daar is 'n eindpunt, vir my was dit 'n 5 jaar
Journey sal ek maar sê, en ek het na 2 jaar begin dink, wanneer is die einde nou? Want ons allemaal weet, jy kan partykeer deur die woestyn deel gaan, maar mens dink die woestyn is net 1 jaar of 2, as ek die by 5 jaar kom en dink jy, nee, nee. Ja, ja. Maar ja, dus ek wil net bemoedig en sê, ek hoor julle, ons sien julle, ons, en partykeer sien ek hierdie vrouens en dan dink ek, ek kan jou nog nie kom help nie, jy moet eers self die deur gaan. Ons sien julle. Jy is minder alleen as wat jy dink. Wonderlik. Ek is deel van 'n vroue Facebook groepie en daar's so baie, dis vir Suid-Afrikaners en dis so 'n gebedsgroep. En daar is so baie Suid-Afrikaners wat hulle vrouens wat hulle harte uitpraat op daai groep. En baie van hulle vra ek, "Ag, bid vir my." Ek gaan nie deur, of, jy weet, kan jylle nog onthou hierdie van Suid-Afrika, kan jylle nog onthou dit van die kinderlewe, en, jy weet, dit is soos 'n bemoedigende Facebookgroep, maar, deur al hierdie mediums, kan die mens ook, 'n bietjie berusting kry. Dit wat jy lees van ander mense, jy denk, sjoe, daarom is ek nie in daai persoon se skoene nie, maar ek gaan vir daai persoon bid. Ek het gedink, my lewe is erg, maar kyk hoe gaan dit met die ene. Jy weet? So, een mens moet altyd onthou dat mense is daar buitenkant en hulle gaan dalk ook deur soortgelyk of nog erger as wat jy deur gaan. En ek is saam met jou, Ursula, met daai van, vrouens moet weet, hulle is nie alleen nie. Daar is allemaal van ons, is uit ons land uit en die vrouens wat nog in Suid-Afrika is, ek is seker jylle geniet nog die land, maar vir die wat in die, jy weet, buitenkant bly nou, dis wel moeilik, dis regtig moeilik om aan te pas in 'n nuwe land. Ek onthou, vir my was dit vreeslik, want die kultuur was heeltemal anderste, baie dankie Ursula. Ek dink, hierdie was nou die getuienis wat jy wou gegee het vir ons vandag, en allemaal kan ietsie uit jou getuienis uitvat vir hulle, en het waar in hulle harte, en na so, gedagtes en die vrouens met rarig waar dit wat jy gedeel het ter harte neem, want ek het iets uit jou getuienis vir myself ook gevat en ek sê baie dankie. Ek wil gou by jou hoor, het jy soos een speciale tekstvers uit die Bybel wat vir jou altyd iets beteken? Wees stil en weet ek is die Here. En baie dankie Ursula vir jou bemoedigende woorde vandag. En ek hoop, dit was 'n plesier. Wonderlike lewe het daarso in Nieu-Seeland. En dat jou kerkgroepie ook kan groei en groei. Ons bid saam met jou, dat dit net groter word. En dat mense net weet van jou. En daar waar jy bly, want ek weet Nieu-Seeland is ook maar redelijk groot. Dit is ja, men ons die mense dat ook ken jy vir Pietie, en ek dit is groot as Nieu-Seeland. Baie dankie Ursula, lekker dagie vir jou. En dankie vir jou ook.